Hulle weet mos nou nie wat ek ken nie. En hulle het ek nie daai experience wat ek het, ek is mos nou al die langste kry dokter hulle almal al. Ek is baie lank, meer as 35 jaar met kruie al. Weet al. So ek ken kruie baie goed. So ek kan nie mense verkeerde kruie gee nie. Jy sien, as hulle slim mense toe gaan en die slim mense, hulle betaal die slim mense nie, dan sien die slim mense gewoonlik goed is na hulle toe. Sien? Dit kan moontlik is, maar die vrou hierso, die vrou het gesê die antie is 'n gewone sterfgeval. Die ene van Steenkok is 'n gewone sterfgeval. Hy sê sy nie dood met kruie nie. Vrou voet het 'n gat ingegee toe daar gekom. Haar voet was klaar half gewies. Die toon was nog die een toontjie klaar weggevrot. Ek het haar gegee die duiwelspoeier. Duiwelspoeier is met hy kapot, jy so mushroom wat in die veld kry wat so skop, so kaf uit. Oh ja, okay. Ja, duiwelspoeier. Had ek haar gegee 8 dae geneesbossie. En het ek haar gegee klipsellery. Klipsellery. Ek wil dit hê die mense, as hulle nie weet wat om te praat nie, meneer, dan moet hulle hulle mond hou. Verstaan, meneer, nou? Van oh, ek is nou moeg al because mense van my goed te praat en op 'n dag dan is hulle nie teenwoordig nie. En ek wil ook hê dat hulle moet nie sulke goed te praat nie, want ek is nie so 'n mens nie. Ek is 'n Rastafarian. Ek staan nie vir mense dood te maak. Ek maak nie mense dood nie. Ek sal die mense lank dood te gaan het al as ek met mense met medisyne gegee het om dood te gaan het. Verstaan?